Unieke fietse en 'n unieke klub maak opslaa in die Karoo dorp van Graaff-Reinet. Hierdie klub hoop om 'n verskil te maak in sy gemeenskap en werk te skep vir die wat deur 'n moeilike tyd gaan, sowel as om jong mense uit die moeilikheid te hou. Aangename kennis, my naam is Maxwell Jafta. Ek is 'n inwoner van Graaff-Reinet en ek het 'n hobby om fietsen te bou op 'n manier op my eie, waarvan die fietsgogga my gewyd het. En nou bou ek net fietsen en ek hoop maar net die dinge gaan in die toekoms beter en beter en beter. Meer van hierdie fiets wat jy nou het. Hierdie een, ek noem hom my Black Widow, is een van my beste fietsen wat ek self gebou het. Baie keer vra mense, ry ek swaar met die fiets, maar dis 'n plesier om op die fiets te ry, en as ek hoop hom is, dan wil ek sometimes nie eens van hom afklim nie, maar hy ry baie lekker. Ek is Heinrich Davids en hierdie fiets het ek uit afvalmetaal uitgebou. Het het my so 2 weke gevat om dit aan mekaar te kry. En hoekom is jy trots op hierdie fiets? Omdat ek dit met my eie 2 hande gebou het. Ek het dit nie gekoop nie, ek het dit gebou. En dit is vir my lekker om so iets te doen met my hande. Dit is vir my baie lekker. Dit vat baie van jou tyd weg, tyd wat jy miskien nou aan ander, hoe sê 'n mens, aan ander stoutigheid sou spandeer het. Het ek maar nou besluit, ek maak met my vrye tyd, bou ek vir my 'n fiets.